Ek wil so terwille van die aand of die persone wat die aand erediens bywoon ook net op die projekter wys. Julle sal sien op die jaarkalender die tema 500 jaar reformatie vreugdevol vry. 500 jaar gelede het 'n jong man, Martin Luther, die gang van die wêreld verander. En toe was dit so en vandag nog dat dit die geloofsbasis is waarop ons steeds ons geloof bou, waarop ons ons kerk se grondslag steeds elke keer weer gevestig word. Solus Christus, met ander woorde Christus alleen, sola gratia, genade alleen, sola fidei, geloof alleen, sola scriptura, die skrif alleen, soli deo gloria, aan God al die eer. Vanaand se tema sluit aan by hierdie boek waaruit ons op die oomblik werk, waarin die jong mense ook in die omgeegroepe saam gaan gesels. En ek sal net nou terugverwys na die bladsye waarna ons op die oomblik kyk. Ons kyk na die 10 gebooie en vanaand se tema is identiteit. Ek wil vra dat ons nou sal opstaan vir die seëngroet van die Here en direk daarna sing ons die lofsang Vlam 144, God is liefde. Kom ons staan. Die Here het by monde van Moses gesê: Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Ons Hemelvader, ons het nie die woorde om vir U dankie te sê dat ons wat U kinders is, U liefde kan deurken nie. Here, help ons dat ons ons harte daarop sal rig. Laat ons dit oordink wat U liefde doen, wat U vir ons reeds gedoen het, maar ook wat U van ons verlang. Here, U het ons met 'n doel geskape. Eerstens om eer te bring aan U. Om op ons knieë te gaan en elke dag U te aanbid en U te verheerlik. Ons harte oop te stel
en op te kyk na U. Here, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. U is van ewigheid tot ewigheid. U is te groot vir ons verstand. Gee daarom, Here, dat waar ons dinge nie verstaan nie, dat ons sal leer om ook met geduld te bly bid en te vra dat U ons sal lei, dat U op U tyd vir ons antwoorde gee, dat U vir ons insig sal gee in U woord, maar ook gehoorsaamheid aan U gees. Here, help ons om ook te oordink wat die liefde doen in ons lewens. Al die liefde wat ons ervaar van die mense rondom ons. Ons kyk dit so dikwels mis. Net soos ons dikwels vergeet om vir U dankie te sê, so ook vir mekaar. Here, help ons om te oordink al die goeie gawes wat U deur mense ook in ons lewens skenk. Ouers wat lang ure werk, wat soveel opofferings maak, en dit alles vir ons. Here, grootouers wat in hulle stilte tyd vir ons bid, ons opdra aan U. Ooms en tannies, boeties en sissies, Here, vriende hier en by die skool, onderwysers, wie dit ook al mag wees. Here, gee vir ons geopende oë, dat ons dit sal raak sien. Dit wat ons lewensmaats vir ons doen. Here, help ons om meer en meer dankie te sê. Vader, ons bid dat U met elkeen van ons sal wees, in hierdie gemeente, in die kerk, ook diegene wat U nie ken nie, wat deur 'n moeilike tyd gaan, wat in die hospitale oor die wêreld heen lê, die wat eensaam is, die wat pyn ervaar, die wat moeg en oorlaai is. Here, wil U tog krag gee. Gee veral, Here, dat elkeen U uitnodiging sal hoor. Kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Here, help ons waar ons nou uit die woord uit gaan lees vanaand, om dit te oordink. Help ons om dit te verstaan en ons lewens daarvolgens in te rig. Dankie vir die boek wat ons ook in die omgeegroepe kan hanteer. Dat U ook iemand die gawes gegee het om te kan skryf en om ook U geloofswaarhede te kan ontsyfer en vir ons uiteindelik te kan ontknoop. Here, gee dat ons die vrug sal pluk van hierdie boek en hierdie reeks waarmee ons hierdie jaar besig is. Gee dat ons opnuut weer U 10 gebooie in oënskou sal neem. Nie net op 'n Sondag hier nie, maar elke dag van ons lewens. Vader, praat met ons. Daar is geen groter begeerte by ons as om te hoor wat U wil sê nie. Want U het ons vir Uself geskape en ons harte bly onrustig tot dit rus vind in U. In Jesus naam. Amen. Voordat ons saam lees uit die woorde, askies tog uit die Bybel uit die woord van God, wil ek vir elkeen uitnooi om vir 'n oomblik hulle boeke oop te maak en ons lees vanaand, of ons die gedeelte in die prediking vanaand kom van bladsy 7 tot bladsy 14 uit hierdie handboek. Die boek se naam is Keer jou lewe om met die 10 gebooie. Tussen hakies, keer jou familielewe om met die 10 gebooie, geskryf deur Ewald van Rensburg. Wat ons gaan vra van elkeen van julle deur die jaar, spesifiek rondom ook hierdie tema van die 10 gebooie is, bring jou Bybel saam, wil pleit by julle, bring julle Bybel saam kerk toe. Bring die handboek saam waaruit ons werk en bring ook 'n aantekeningeboek. Skryf daarop my preeknotas. En maak aantekeninge sodat jy dit in die week kan gebruik om daarna terug te verwys. Ek gaan hier goed in die prediking sê en Dominee Janine wie ook al in die aande preek wat nie in die boek staan nie. So maak aantekeninge, maak dit jou eie en werk daardeur dat dit jou
dat dit jou proses word van saam luister en saam werk. Die voorafgaande week in die gedeelte in die boek wat voorafgaan, kan ons vooral op die volgende fokus. Daar is heel wat geskryf, maar ek dink die volgende is vir vanaand belangrik. Geen mens is 'n eiland nie. Niemand bestaan alleen nie. Op die een of ander manier vorm jy altyd deel van 'n familie. Ek verkies die woord gesin, omdat familie dikwels verwys na bloedverwante wat hier of oorsee gaan bly. Die woord gesin verwys meer na die innerlike verhouding. Hoekom ander skrywers meer van die woord, en onder andere Ewald, meer van die woord familie hou, is, hy die vrees dat as jy praat van 'n gesin, dan praat jy van 'n pa en 'n ma, twee kinders en drie hondjies, worshondjies of jokkies by die huis. Jy is so typies dat enigiemand wat dan anders lyk as dit, is nie regtig gesin nie. En hy wil het baie groot beklemtoon, baie sterk beklemtoon, en ek vanaand ook, dat eintlik kan ons sê, hoe jy ook al lyk, hoe jou gesinssamenstelling ook al lyk, jy is 'n gesin, jy is 'n familie. En in die besonder is die gesegde by ons gemeente, 'n gesin is almal wat 'n yskas deel. Miskien is jy deel van 'n klomp vriende in 'n komine by universiteit, of miskien is jy by 'n aftreeoord en daar is jy 'n klompie mense, jy is enkel loop met, maar eintlik is jy nog steeds deel van 'n familie, 'n gesin. En uiteindelik is hierdie ook 'n geloofsgesin. Hierdie verhoudings wat bestaan, die kwaliteit van daardie verhoudings waar mense wat gelowig is, of dit nou die kerngesin is of 'n groter familie, daardie verhoudings is die hoeksteen van 'n samelewing. Jy sien dit oral. Jy kan al die navorsing in die wêreld gaan bekyk. Die oomblik as gesinne en families in mekaar stort 'n samelewing in een. Beteken nie ons het nie probleme nie en dat ons nie met mekaar beklei nie. Gaan lees maar die boek Genesis. Ons het baie dikwels maar konflik met mekaar. Maar wat ons by mekaar hou, dat ons laat bly hoop, is dat te midde van die gebrokenheid, dat die Here vir ons sy genade bly gee. En jy kan, jy is nie vals as jy dit doen nie, jy kan te midde daarvan, dat jy deur 'n intense worsteling gaan, nog steeds bely dat die Here ons redder is, en dat die Here vir ons goed is, en dat hy ons daardeur ook bely. Die 10 gebooie is veral bedoel ook, om uiteindelik nie net op jou eie te gaan lees nie, maar in verband met mense wat om jou staan. 'N gesin, 'n omgegroep, 'n vriendekring. Geen mens is 'n eiland nie. Dit is nie bedoel dat dit 'n persoonlike, diep persoonlike, eintlik 'n geheimenisvolle soort van selfgesprek is nie. Dit gaan oor verhoudings onderlangs. Ek wil vanaand juis hê dat ons uit die 10 gebooie uitlees. Ek wil vra dat ons dit saam sal lees, maar ons gaan vanaand twee gedeeltes lees. Die 10 gebooie, soos dit staan in Deuteronomium 6. Wie kan vir my sê, waar staan die 10 gebooie nog? Watter boek? Ja, Exodus 20. So in Deuteronomium 5 vind ons die 10 gebooie, en direk daarna vind ons die Shema gebed. En ons gaan 'n bietjie kyk, hoe staan hierdie twee in verband met mekaar, hierdie twee gedeeltes. Sommige verklaarders van die Bybel sê dat Deuteronomium 6 is eintlik die sleutel om die hele Ou Testament te verstaan. Dink mooi daaraan. Sommige mense sê dat as jy Deuteronomium 6 verstaan, dan verstaan jy die hele Bybel. Toe Jesus gevra het, wat is die grootste gebod, het hy Deuteronomium 6 aangehaal. So is ontsaglik belangrik vanaand. Trek uit jou skoene, ons staan hier op heilige grond. Kom ons lees dan nou die 10 gebooie uit Deuteronomium 5 en daarna gaan ek net 'n kort inleiding gee voordat ons saam lees uit Deuteronomium 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het, my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet,
Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Met ander woorde, jy was 'n slaaf, moet van geen ander mens 'n slaaf maak nie. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy lang lewe en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En daar is die 10 gebooie wat die Here vir Moses gegee het vir Israel. En dis die gebooie wat tot vandag toe geld. Hoe onthou 'n mens die 10 gebooie? Kan jy die 10 gebooie opsê as iemand jou so vra? Al gou vir my die 10 gebooie aan. Wie sal dit kan doen? En daar is daar iemand. Ek wil vanaand vir julle 'n maklike manier leer om die 10 gebooie te onthou. Dat as iemand jou eendag vra, dan gaan jy baie maklik die volgende kan doen. Goed. En jy gaan syfers in jou kop hê van 1 tot 10 en op die volgende manier. Die syfer 1 sê vir jou, daar is net een God. Jy moet die Here aanbid en hom alleen dien. 2 sluit daarby aan. Die een sê daar is net een Here, 2 sê dat jy die Here jou God alleen moet aanbid. 3 verwys na iemand se mond en sê jy mag nie die Here se naam misbruik nie. Mag nie sy naam ydelik gebruik nie. Die 4de een is so in 'n vorm van 'n kerkie. Dit dui op die Sabbatdag. Jy moet sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Die 5de een, onthou die eerste 4 gebooie gaan oor ons verhouding met God. Ons praat van die eerste tafel van die wet. En die tweede tafel van die wet begin by die 5de gebod na die 10de gebod, toe gaan oor die verhouding met mense onderlangs. Begin die naaste aan jou, by jou ouers en dan beweeg dit so verder. So daar is so nommer 5 wat kan dui op jou pa met sy boepensie of jou ma wat toe sy nog swanger was met jou. Dis nie diskrimineer nie. Goed, so eer jou vader en jou moeder. Die 6de ene is so eintlik so 'n golfstok of 'n slaan ding en sê jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie moord pleeg nie. Die 7de ene is 'n 7 wat so gebreek word en dit sê jy mag nie egsbreek pleeg nie. Die 8de ene is boeie. Jy mag nie steel nie. Die 9de ene is 'n vals noot, jy mag nie valse getuienis aflê nie. En die 10de ene is, voel vir jou of jy so min het en ander mense so baie. Goed. Jy mag nie begeer nie. En dis die maklikste manier denkbaar om te onthou die 10 gebooie. Kom ons praat vir 'n oomblik oor die bedoeling van die 10 gebooie. Wat dink jy, wat is die rede waarom God vir ons die 10 gebooie gegee het? Dit is interessant dat baie mense aan die 10 gebooie dink as reëls. En as jy dink aan die 10 gebooie, verstaan jy dit verkeerd as jy dink dis 'n stel reëls. Dis nie 'n stel reëls nie. Die 10 gebooie gaan nie oor debietpunte nie. Dit gaan nie oor ek is nou besig om 'n klomp sonde te doen en my plek in die hemel waar my sondes opgeskryf word is regtig besig om voller en voller en voller te word. Is nie 'n rede wat God uitgedink het om mense te straf nie en dis verseker nie 'n maatstaf om te kyk of iemand hel toe gaan nie. As jy so dink oor die 10 gebooie, dink jy daaroor verkeerd. Dan dink jy aan God in negatiewe terme. Verstaan jy nie waaroor die 10 gebooie gaan nie? Waar gaan die 10 gebooie dan wel? Dis identiteitsmerker.
Onthou, dink nou mooi daaraan. Israel was in Egypte, hulle was slawe gewees. Dit was hulle identiteit, hulle was slawe. Hulle het opgestaan met geen sin in die lewe nie. Het elke dag dieselfde lewe geleef. Jy staan op, jy werk vir die farao, jy maak bakstene. Jy word geslaan, jy word gemartel. Jy word onderdruk. Jy gaan slaap in die aand net om in die verwagting op te staan van jou dag begin oor, jy's 'n slaaf. En dan hoor ons dat God het die gebede van sy volk gehoor en hy lei hulle deur die woestyn en hier waar hulle op pad na die beloofde land toe van identiteit van slawe na verloste mense sê hy vir hulle op hierdie berg: "Wie is julle? Julle moet verstaan wie julle is." Is 'n identiteitsmerker en sê: "Julle is my kinders en dit is hoe julle moet leef. Dit is hoe julle identiteit moet lyk." Jy kan alleen weet wie jy is as jy onthou wie sin jy is. Dis waar die 10 gebooie gaan. Jy kan alleen weet wie jy is as jy onthou wie sin jy is. 10 gebooie help my en vir jou om te verstaan wie ons is deur vir ons te sê wie God is. Dis hoekom die eerste 4, die eerste tafel van die 10 gebooie, die eerste 4 gebooie so ontsaglik belangrik is. Hoe maak die Here homself bekend? Ek is die Here, jou God, wat jou uit slawerny bevry het. Moet geen verwagting hê dat daar enigiemand anders is wat jou kan red nie. En dan gaan die 10 gebooie daarvan aan. So die 10 gebooie gaan nie oor reëls en oor strafpunte ensovoorts, dit gaan oor wie is jy. En ek wil 'n uitdaging stel aan elkeen van julle. Ek wil van elkeen wat vanaand hier sit vra: gaan hierdie week en gaan skryf die 10 gebooie in die positiewe oor. Elke keer waar daar staan jy mag nie dit doen nie, gaan skryf dit positief en sê: wat vra God met ander woorde vir ons? Ek het al baie keer gewonder oor hoekom het God dit nie in die positiewe gestel nie. Dit is wat jy moet doen of dis wat jy behoort te doen. Maar daar's iets dwingend daaraan om vir iemand te sê jy mag nie. Ergens in Amerika het iemand op 'n stadium vir my so foto gestuur, is daar by 'n kerk so groot bord op en dan staan daar: watter gedeelte van jy mag nie verstaan jy nie? En ek dink daar's 'n bepaalde appel op ons lewens juist dat dit so in die negatiewe geskryf is: jy mag nie. Maar ek wil vir jou vra, elkeen van julle gaan skryf dit hierdie week in die positiewe. En die jong mense wat in die omgegroepe sit, deel dit volgende week met mekaar. Oor hoe verstaan jy die 10 gebooie in 'n positiewe vorm? Luister 'n bietjie na hierdie aanhaling. Deur die 10 gebooie wil God ons denke vorm sodat ons die regte besluite neem wat kan lei tot die regte optrede, wat deur herhaling goeie gewoontes word en wat uitloop op goeie karakter. Hierdie aanhaling is uit 'n boek van Hetty Brits, Immergroen Ouerskap. Kan jy iets agterkom van die ritme van die lewe, dat dit wat jy vandag doen, het uiteindelik 'n effek op wat jy môre gaan doen en die jaar daarna, en uiteindelik denke, op dit volg daar besluite, volg daar optrede, volg daar gewoontes, en uiteindelik vorm dit jou karakter. Klein besluite wat jy nou doen, klein dinge wat jy nou onbenullig doen, word uiteindelik wie jy is, word jou karakter. En daarom dat God so sterk appel op elkeen rig en sê: moenie hierdie rigting loop nie, want dit is wie jy is. Ek hou van die aanhaling van Stephen Covey. Hy het 'n boek geskryf wat my baie diep geraak het. Ek is nie altyd mal oor 7 gewoontes van suksesvolle mense ensovoorts, maar hy skryf 'n boek, 7 Habits of Highly Effective Families. En dit is 'n aangrypende boek. Die van julle wat graag leefstof wil hê, 'n goeie leestof, gaan koop die boek van Stephen Covey. Dis 'n baie, baie goeie boek. En kyk net 'n bietjie wat skryf hy hier. Stephen Covey, wat self 'n gelowige is, hy sê: wanneer jy jou waardes uitleef, sal jou gevoel van identiteit, en as hy praat van jou gevoel, dan bedoel hy jou bewussyn. Dis nie net, ek voel vandag lekker soos tieners, nou en later nie lekker nie. Jou gevoel van identiteit, jou bewussyn van jou identiteit, integriteit en innerlike gerigtheid, jou aan die brand steek met sowel lewenslus as vrede. Hoor mooi. Deur hierdie ritme wat God gee van
sy gebooie nakom en om ons identiteit te merk oor wie jy is, sê hy, wanneer jy jou waardes uitleef, sal jou gevoel van identiteit, integriteit en innerlijke gerigtheid jou aan die brand steek met sowel lewenslus as vrede. Jy sal jouself van binne definieer. Ons kan vanaand sê, laat God jou definieer. As jy oor jouself nadink, dink aan die innerlijke stem, die Heilige Gees wat met jou praat en sê, ek laat myself hier definieer, eerder as op grond van mense se opinies of deur jou met ander mense te vergelyk. Ja, hoe belangrik is dit nie vir jong mense nie? Almal sukkel daarmee, ook as jy as ons ouer word en bless en al die goeders, sukkel ook daarmee. Maar ek dink vooral as jy 'n tiener is, dan sukkel jy vooral hiermee, want kinders kan regtig naar wees met mekaar. Hulle kan regtig vieslike goed vir mekaar sê. As jy jou waardes uitleef en jy juist dat God jou identiteit in jou oor fluister deur sy Heilige Gees in jou hart fluister, sal jy jouself laat bepaal nie deur wat ander mense van jou sê nie. Hulle weet nie wie jy is nie. Dis nie waar wat hulle van jou sê nie, tensy hulle die waarheid praat. Jy God stuur soms mense om met ons te praat, maar jy verstaan wat ek bedoel. Jy luister hier waar God besig is om jou karakter te vorm en dis jou identiteit. Jy kan alleen onthou wie jy is as jy onthou wie sin jy is. So die eerste bedoeling van die 10 gebooie is, dis 'n identiteitsmerker. Die tweede bedoeling van die wet is, dit gaan oor geregtigheid. Dit organiseer die lewe volgens God se beginsels. En ek wil nou vir jou vra, as jy nou al ooit nagedink het oor die 10 gebooie, hoe sal dit vir jou voel as jy ontvang kan daarvan staan van iemand wat ongehoorsaam is daaraan? Dalk het jy al aan die ontvangkant gestaan, maar nou is die vraag, sal jy wil hê dat jou kinders jou moet verneder en verag? In plaas daarvan om gehoorsaam te wees aan eer jou vader en jou moeder. Dit maak net sin dat God vir ons hierdie gebod gee. Sal jy wil hê iemand met jou doodslaan? Sal jy wil hê dat iemand jou man of jou vrou, of dat jou man en vrou ontrou aan jou sal wees, jou kerel en jou meisie? Sal jy wil hê dat iemand jou goed moet steel? Sal jy wil hê dat iemand jou valslik moet beskuldig? Sal jy wil hê iemand anders moet ontevrede wees met hulle lewens as hulle kyk na jou nou? As jy so na die 10 gebooie luister, dan maak dit net sin. En dit wys dit vir ons dat dit ewigheidswaarde het. Dit is toe waar gewees en dis vandag waar. So gesien is die 10 gebooie vir ons gegee om 'n samelewing te hê van geregtigheid. Dat mense mekaar respekteer en mekaar eer. Want as jou karakter gevorm is deur jou respek vir God, dan vloei dit deur ook in jou respek na mense om jou. En kom die 10 gebooie as eintlik 'n regstelling op my eie behoeftes en begeertes. God ken die mens en weet dat baie van hierdie dinge wat hier staan jy mag nie, kom natuurlik in ons harte op. Nie waar nie? Baie keer is dit wat hier verbied word in die 10 gebooie, kom op in jou hart en jy moet daarmee stry, want dis 'n begeerte wat in jou hart opkom. En dan is die vraag wat ek vanaand saam met Ewald van Rensburg gevra, hoe maak 'n mens seker dat jy die 10 gebooie gehoorsaam? Hoe weet jy of jy die 10 gebooie sal kan nakom? En hier het ons nodig om die Shema gebed te lees. Die Shema gebed, die woord Shema is die woord vir luister. Daarwoorde, gee nou aandag en luister hier na Israel. En hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees, die Shema gebed, word in die Joodse gemeenskap elke oggend en elke aand deur elkeen gebid. En ek het die mooiste boek gelees op 'n stadium van so 'n Joodse seentjie wat so aangegryp is deur Christus, dat dan kom sy pa of sy ma in die kamer in en dan vra hulle vir hom, het jy jou Shema opgesê? Elke oggend, elke aand, het jy jou Shema opgesê? Het jy jou aandgebed gedoen? Het jy jou oggendgebed gedoen? En luister net na hierdie woorde, en as jy hierna kyk, hoor 'n bietjie hoe daar eintlik dan die tema staan, die 10 gebooie, prakties elke dag. Luister Israel, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag.
Jesus brei dit uit later, sê, wat net so belangrik is, jou naaste soos jouself. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Hoor mooi. Elkeen wat hierdie woorde hoor, dit moet in jou gedagtes bly. Jy kan nie deel wat jy nie het nie. Moet in jou gedagtes bly. En jy moet dit inskerp by jou kinders. Die woord inskerp is die woord wat beteken by herhaling. Herhaal dit by onophoudelik. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is. As jy gaan slaap en as jy opstaan, oral en altyd. Jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Dit moet 'n herinneringsteken aan jou hande wees. Hoekom aan jou hande? Jou hande is die plek waar jy altyd vaskyk. As jy iets vergeet, het jou pa en ma nie daarvan nie, maar as jy iets vergeet, dan skryf mense baie keer dit op hulle hande, want jy kyk die hele tyd daarin vas. Maar hande is ook die metafoor vir ons doen. Dis ons optrede. So, bind jou hande, jou gewete, jou hande se gewete, jou dade, bind dit aan die 10 gebooie met hoe jy optree. En dink die hele tyd daaraan. Bring dit as 'n merkteken aan jou voorkop. Hoekom dit? Dis waar mense altyd vaskyk, maar dis ook die sentrum van jou denke, van jou eie denke. En dan staan daar, dit moet 'n plek hê as jy, dit moet 'n plek hê in jou huis, in jou, by jou deurkosyne, letterlik in die Joodse gemeenskap, is daar 'n plekje aan hulle deurkosyne, waar hulle dan die wet, hulle die wet klein opgevou, en die orthodoxe jode dra dit op hulle hande, letterlik, julle kan die sprentjies gaan kyk, hulle so boksiekie, dan draai hulle dit so vas met 'n riempie, en die selle om hulle voorkop, hulle neem dit letterlik op, en dan met die deurkosyn ook, en die orthodoxe jode, as hulle inkom by die huis, dan raak hulle aan die deurkosyn en doen 'n gebed, en as hulle uitgaan by die huis, en doen hulle weer 'n gebed. Hoekom jou deurkosyn? Want dis jou ingang en jou uitgang van jou huis. En as jy jou ingang bewaar na jou huis toe, dis die manier hoe jy leef in jou huis, as jy gehoorsaam aan die Here. So aan jou deurkosyne en die stadspoorte, en hoekom die stadspoorte? Hoekom die stadspoorte? Dit gaan nie net oor my lewe nie, dit gaan oor 'n samelewing waar ons kinders veilig kan leef en waar ons met mekaar in 'n goeie verhouding kan staan. Jesus het hierdie gebod geneem en hy het gesê, dit is die grootste van al die gebooie. Dit is die groot liefdesgebod. Hier's 'n paar gedagtes. Paar gedagtes in die boek en daarmee sluit ek af. 'N Wenk aan ouers, maar ek dink aan elkeen van ons wat luister. Dade spreek harder as woorde. Daar is so mooi gesegde en sê, geloof word aangeleef meer as wat het aangeleer word. Kinders en alle ander mense om my, vorm hulle prentjie op grond van dit wat jy doen, en nie wat jy sê nie. Daar is nie iets soos, doen wat ek sê en moet nie doen wat ek doen nie, bestaan nie. Nadink oomblik verpaas, wat doen jy wat nie ooreenstem met wat jy sê nie? Wat doen jy wat nie ooreenstem met wat jy sê nie? Of wat verwag jy van jou kinders wat nie klop met jou eie optrede nie? Wat jy nie bereid is om self te doen nie? Nadink oomblik vermaas. Watter dinge in jou lewe maak dat jou kinders jou nog nie in alle opsigte positief beleef nie? En dan 'n nadink oomblik aan jong mense. Kan die mense in jou omgewing, jou skool, jou vriendekring agterkom dat jy 'n gelowige is? En hoe waaraan kan hulle dit agterkom? Dink jy mense ervaar dat jy hulle liefhet wanneer hulle met jou gesels? Kom hulle agter dat jy liefde in jou hart het? Hoekom of hoekom nie? En wat doen julle as 'n gesin wat nie klop met die feit dat julle gelowiges is nie? Goed. Paar gedagtes om oor na te dink en laastens kan julle in die boekies gaan kyk 10 goeie reëls vir uitstaan families. Families wat 'n verskil maak. Hoekom hy die woord uitstaan gebruik? Hy sê, hoekom wil jy insmelt as God jou geroep het om uit te staan, om 'n lewe te lewe wat anders is? Mag ons elkeen hierdie 10 gebooie opnuut weer sien as 'n identiteitsmerker in ons lewens en 'n oproep om geregtigheid vir ons en ons kinders en almal wat saam met ons leef. Amen. Hemelvader, as ons so na die 10 gebooie luister, besef ons dat
ons optrede nie altyd strook met ons identiteit in U nie. Vergewe ons dat ons U gebooie oortree en dat ons so uit karakter optree. Dat ons soveel anders leef as wat U ons gevorm het. U ons geskaap het. Here, vergewe ons, maar omvorm ons lewens. Dat ons tot bekering kan kom en tot omkeer kan kom en op nuwe maniere kan leef. 'N Manier wat ooreenstem met U woord, met U opdrag, U groot gebod. Here, help ons daarmee. Wil U deur U Gees ons inspireer om lewens te leef wat ooreenstem met die karakter wat U in ons vorm. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing nou saam Vonklied 277. U is die lig wat in die donker skyn. Van ons Here Jesus Christus, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader en die nabyheid van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly.